En hierso, rechts van ons dan, het ons vir Hugo van Nick. Hugo, hoe lyk het? Môre Jobie, goed en jy? Nee wat, doodstil rustig. Right, julle het XIG drones wat julle die land inbring, net so voor as by die drones kom. Ek wil net eers weet, wie's Nick, wat doen julle? Jobie, Nick is 'n presisiemaatskappy, ons moedermaatskappy is in Bulgaria. Ons deel ook in robotics en automation en natuurlik hierdie is nou die drones, maar ons het ook land robots wat later hierdie jaar sal inkom in Suid-Afrika. 'n Land robot, wat beteken dit? Dis basies ook 'n spuit masjien, maar hy beweeg op die grond, jy weet, Ja. autonomous. So XIG is een van die oudste landboumaatskappye wat drones byvoorbeeld vervaardig en robotics en hulle hele fokus is automation, jy weet. So ons sal ook later kyk na APC's, jy weet, wat jy op hierdie trekkers kan sit vir autosteer. Maar dit is basies wat hulle doen, hulle hoofbesigheid. Uitstekend. Nou okay, verduidelik ons gou hierso, julle het 2 drones hierso. Wat is nou die verskil tussen hierdie 2 goed op die einde van die dag? Okay, so wat julle hierso sien is die Pro version, is die P100 Pro. Ja. Ons het hulle so 'n bietjie opgejack, so hierdie wat jy hierso nou sien aan by regterkant is die Revo spray unit. So daai ene spuit, nee. Hy spuit, daai een strooi saad en kunsmis. Okay. En jy sê hy's 'n bietjie opgejack want ek sien die wat ek laas gesien het 2 nozzels gehad, die het 4. Korrek. So wat ons gedoen het, ons het high performance blades opgesit op hierdie ene en dan het ons vir 'n ekstra nozzle extension kit opgesit. So dis ideaal saam met die 60 liter tank. So standaard kom hy met 'n 50 liter tank uit, maar hierdie drone spesifiek het nou die 60 liter by. Nou, sê gou vir my high performance blades wat julle nou hier op het en wat ek nie lekker vir daai ander drones het 8 blades, né? Of ek sien nou 8 propellers. Hierdie hardloop net op 4, nou het jy genoeg propellers. Ja, verseker. So een van die groot dinge wat ons na toets is natuurlik die motors, né? So volhoubaarheid en veiligheid is baie belangrik. So as daar nou iets wat XIG nie op kort skiet nie, is hulle motors. So hulle begin ook hulle eie motors nou bou en die goed word baie ekstensief getoets voordat hulle as 'n drone op 'n drone gesit en gerelease word. So met hierdie spesifieke blades wat jy nou sien, die high performance blades is basies net meer rigid. So is 'n baie, julle sal sien op ons motors is hierdie rockers. So die rede daarvoor is dit haal vibrasie uit en dit sit nie op die motor self enige hoe kan ek sê tension as die drone opstyg nie. Want omdat hierdie drone so swaar optel, jy sien die blades buig uit en met die high performance blades is hy baie meer rigid. So ons blades kraak nie of breek nie sommer so maklik nie. En dan sê gou vir my, hoeveel kan die ding dan nou optel? Hoeveel liter is in daai spuitbesigheid en hoeveel is in daai strooibesigheid? Okay, so daai is 'n 60 liter tank. Hierdie is 'n 80 liter tank, maar wanneer jy strooi, is die maksimum gewig wat die drone optel, wat hy gereid is voor, sy 50 kg saam met die drone se gewig. Okay, so die drone is so 45 kg, so is net so oor 100 kg wat die twee saam is en dieselfde met dele. En die een vraag wat almal ons nou altyd vra. Wanneer kry ons nou daai 500 kg drone laat hulle hom nou kan inbring, né? Nee? So Civil Aviation se regulasies in Suid-Afrika laat toe 'n maksimum gewig van 250 kg. Dan val jy in die volgende kategorie. Maar dan gaan ons aeroplane toe. Exactly. So jy kry unmanned drones wat swaarder is, en ek dink verseker die drone mark soos hy nou is gaan elke jaar 'n bietjie groter gaan. So die volgende een is wat ons noem die P150 Max. Dit sal oor 'n jaar of 2 beskikbaar wees en daai Max sal 75 liter basies spuit. Wat hy dan basies na die party toe bring. Okay, nou hierso is nou 2 goed wat ek hierby wil uitkom wat jy my gou moet kom wys. Eerste ding is, ek sien hier's 2 batterye. Hoekom het ons 2 batterye hierso? Okay, so eenvoudig met die batterye, as jy hulle charge, dan word hulle warm. En as hulle werk, dan word hulle ook warm. So XIG het met hierdie oplossing gekom dat hulle batterye IP67 rated waterproof is. Ons charge ons batterye binne in water. Water is 'n goeie geleier en natuurlik koel ons dan ons batterye baie vinniger af. So ons het ook 3 stelle batterye. Jy het hierdie is nou 1 stel. So jy gaan basies 1 stel op die charger het, 1 stel wat rus en 1 wat in die drone basies werk. En kyk as jy daar kyk, jy gooi sommer ys by, jy charge hierdie goed sommer in water, né? Nee. Ja, so hoe kouer jy hom kan hou, hoe beter. Daar is ook 'n limiet, jy moet hom nou nie vries nie, jy weet, maar as jy hom koud hou dan hou hy sy charge langer en hy charge ook dan vinniger, jy weet. En dan net laaste ding gou hierdie en dan kan ons hulle opstoot.
hierdie strooi aksie van julle, verduidelik my net gou vinnig, hoe werk hy? Okay, so dis 'n heeltemal 'n ander aksie op die RiverCast 3. So wat julle daarso sien is 2 auger met elektriese presisiemotors in. So wanneer jy basies jou kalibrasie doen, het jy 4 verskillende augers, van 'n extra large tot 'n small. Okay? So jy kan die augers net vervang deur daai unit uit te trek en dan die elektriese motor draai basies jou kunsmis uit en dan het jy 'n side motion wat hy hom uitskiet. So hy gooi basies 'n gordyn wanneer hy beweeg. Ek hoor jou. Nou okay, kom ons beweeg bietjie toe en verduidelik my gou die nozzles op daai spuit dan nou. Hy kan so lank opgaan. Praat 'n bietjie vir met my oor die tipe nozzles wat hy op het. Hoe werk daai storie? So XIG was die eerste maatskappy wat met daai design uitgekom het. Dis basies 'n atomizer. So op die drone self het jy die peristaltiese pompe. So dit werk soos die ou squeeze pompies en daai unit kan jy heeltemal uitmekaar uithaal, so hy sal nooit verstop of moet jy hom heeltemal vervang nie. So hy draai basies die vloeistof uit op die nozzle se atomizer wat jy dan nou kan stel om tussen 40 en 400 mikron jou druppels te grootte te beheer. En dan het hy hom nou stoot. Maak die wêreld lekker na dan, hè. Okay, en dan want hulle kan nou een man hierso kan 2 drones vlieg, is ek reg? Ja, korrek. So ons noem dit swarming. So met ons ROC kan jy tot 3 drones gelyk vlieg met 1 pilot en 1 remote control. Ja. Okay, so jy kan nou sien die drone beweeg nou teen 50 km/h. Dis sy maksimum spoed en teen daai spoed kan die pompe 30 liter per hektaar neersit wat meeste produkte voor geregistreer is. Maar spuit hy dan nou actually effektief teen daai spoed? Dit hang af van die omstandighede, né? So jy gaan natuurlik nie in hierdie wind teen daai spoed beweeg nie. So as jy wind het wat interfereer met jou spreipatroon, dan gaan jy moet stadiger beweeg dat jy die downforce gebruik. Ek hoor jou. Wat gepraat gou want op daai op die downforce gedeelte, né? As ek dit nie mis het nie, julle het die goed al getoets op bome ook, né? Ja, natuurlik. So dis die groot ding vir die 4 nozzles, né? Is dat ons volume water kan neersit op die boom self. En daai props wat jy daar het, daai groot lemme druk basies daai volume water in die boom in. So wanneer jy boom bespuit, beweeg jy heeltemal anders. Jy weet jy beweeg baie stadiger, jy sit 'n hoër volume neer en met daai downforce blaas jy dit basies in jou plante in. Ek hoor jou. Nou okay, hy gaan nou basies kunsmis gooi nou, né? Ja, dis nou die RiverCast, daar begin hy nou kunsmis strooi. Dink ons het 'n korrel daarin. En tot en met hoeveel kilogramme hektaar kan ek nou daai ding stoot? So die RiverCast kan so 1.3 ton 'n uur doen as jy reg opgestel is op die grond. Met ander woorde, jy kan hom vinnig genoeg vol maak en hy kan opstyg en hy so 1.3 ton 'n uur. 1.3 ton 'n uur wat jy deur hom kan druk basies. En as ek nou hierdie 2 goeters het, ek dink soos een van julle my geleer het, as jy hulle opstel, sit hulle net ver genoeg van mekaar af, né? Ja, so die drone vlieg autonomously en as jy swarming doen, dan wil jy heeltemal hulle van mekaar afskei. Jy weet 'n drone links en 'n drone regs. En veral as hulle terugkom, want hulle kom op verskillende tye terug. Dan wil jy hê die een moet op 4 meter approach en die ander een op 6 meter en dan kan hulle basies met mekaar interfereer nie. En hy kom self terug hiernatoe, né? Ja, so julle sien nou net die RTK base station nie, maar hy staan daar by ons tent. Julle is welkom om te kom kyk daar. Ons drone pakket gee ons saam met die RTK base station want die stelsel vlieg autonomously. So saam met AI en die robotics wat in hom ingebou is hy net baie meer efficient as wat 'n mens homself beheer. Ek hoor jou. En dan in terme van beskikbaarheid, parte, hierdie tipe van goed. Ek meen julle is nou al 'n paar maande besig met al hierdie dinge, maar hoe gaan ek diens kry uit julle uit? Okay, so ons ouens is aangestel in die groot drone areas. Jy weet, ons het nou 'n service center wat oopmaak in Lynnwood in Pretoria. Dan het ons ook in die Kaap en die Parel en Brackenfell ou en ook in Natal in Scottsboro. So dit is ons 3 UAV technical specialists. So ons leer die boere basies op die plaas. As hulle 'n drone by ons koop. Sorry, ek val jou in die rede. Net vinnig daar as julle kan kyk, daar was nou 'n map op die skerm. Ons gaan nou terugkom na daai besigheid toe. Daarso, daai map. Vertel ons gou wat gaan daar aan. So daai is die Realterra, dis 'n ander module. So jy sien die drone detach basies van die tank af. En as jy op die Realterra sit, dan sal hy basies vir jou foto's neem en hy proses onboard. So die rede hoekom ons dit doen is veral vir bome of terrein wat baie op en af is en dan create hy 'n 3D virtual map van die area wat die drone dan gebruik om terreinvolging mee te doen.
ek hoor jou. Okay, en dan op die vorige gesprek, sorry, ek het jou in die rede geval. Kort en die lank is, julle gaan my diens landwyd, nê? Nee. Landwyd met ons service center sal ons ook mobile units hê wat na die plase toe uitgaan as daar dringende parte is wat moet stuur, maar op ons website het ons basies nou 'n parts page ook en ons gaan van daar af ook ordering kan doen direk van die website af. Uitstekend. Diego, dankie baie. Right, lekker aan het klap.